Ek gesels met jou hierdie week oor Jesus wat die individu sien. En ek dink soms sien Jesus ons motief is nie noodwendig altyd sleg nie. Wanneer mense my en jou te nakom, dikwels in ons lewe, dan voel ons maar mense is aspris of hulle is moedswillig of mense doen dit aspris of die ou voor jou ry te stadig want hy probeer jou nou spite. Maar in werklikheid is hy eintlik maar net besig op sy foon of is hy maar net besig met sy eie goed of sy gedagtes het dalk net oorgeneem. En ons is baie vinnig om kwaad te raak. En daar is 'n ou gesegde wat sê common sense is not that common. Soms dink ek en jy mense moet dink soos ek dink of voel soos ek voel, en as hulle nie doen nie, dan is ek ontsteld. Maar ek moet in gedagte hou dat mense anders as ek en jy groot geword het, anders leef as ek en jy, en dalk selfs anders dink as ek en jy. En dieselfde genade, ek weet nie van jou nie, ek doen soms simpel dinge. Ek sê soms, dis baie. Ek doen baie simpel dinge. Ek doen dinge wat na die tyd dan dink ek, oh, ek moes nie dit gedoen het nie. Maar selfs in hierdie tye dan het die Here genade teenoor my. En dan vat dit my terug na 'n gedeelte toe daarso in Lukas 23 vers 34. Dit sê, daar aan die kruis het Jesus hardop vir God gesê, my Vader, vergeef hierdie mense. Hulle weet glad nie waarmee hulle nou besig is nie. Maar die soldate het hulle nie aan hom gesteer nie. Hulle was te besig om sy klere onder mekaar te verdeel deur lootjies te trek. Soms is mense so besig met hulle eie dinge dat ek en jy dink hulle doen ons in of hulle kom ons te na of hulle is aspris. Maar hulle is eintlik net so besig met hulle eie goed. Hier is 'n klomp mense en wanneer Jesus uitroep tot God, dan doen hy dit nie uit 'n plek van sarkasme uit of hy's nie snaaks nie. Hy besef dat hierdie ouens weet nie dat hy Christus, die Seun van God is, die redder nie. En ek meen, ek glo 'n paar uur later het hulle dit besef. Jy onthou, na Christus sy laaste asem uitblaas, is daar 'n gebeurtenis waar dit donkerte is en die aarde skud. En ek glo almal het in daai oomblik besef dat hierdie is die Seun van God. Ek dink daar's geen ander verklaring vir dit gewees nie. Maar Christus verstaan dat hierdie mense doen dit want dis hulle werk. Hulle word betaal meer as dit, hulle lewens hang self daarvan af om hierdie taak uit te voer, om hom te kruisig. En daarom sê hy, hulle weet nie wat hulle doen nie. En soms moet ek en jy terugsit en sê dat ons liefde is groter as die oortredinge van mense teen ons. En sê dat soms weet mense nie wat hulle doen nie. Soms dink hulle nie wat hulle doen nie. Maar kan ek en jy dieselfde genade hê vir mense wat Christus vir my en vir jou het? Wanneer ek dom dinge aanvang, wanneer ek dit doen wat ek nie moet doen nie, omdat ek nie regtig lekker kop hou nie, kan ek en jy dieselfde guns en liefde aan mense bewys soos wat Christus selfs vir hierdie soldate doen. Kan ek en jy so optree en so wees teenoor mense en in gedagte hou dat almal gaan deur iets en soms weet mense net nie wat jy weet nie. Mag jy 'n lekker dag hê. Ek sien uit om jou môre te sien. Totsiens.